Hi almal, ek is Clint Lesh en jy kyk Moedertong Musiek. Die vlog in Afrikaans wat handel oor allerlei dinge te doen met musiek. Nou vandag gaan ek iets bespreek gebaseer op 'n vraag wat ek gereeld ontvang. En dit is, hoe warm jy jou stem op? Wat is die beste manier om jou stem op te warm? Verloor jy ooit jou stem? Al hierdie vrae gaan ek nou probeer beantwoord. Deur om iets baie eenvoudig met julle te deel. Nou ek glo die beste beginpunt is om jou hele liggaam voor te berei voordat jy enigsins klank produseer. En ek gebruik spesifieke asemhalingsoefeninge om my liggaam, die spier aspek daarvan, as ook my siege, dit wat in my kop aangaan, ook voor te berei. Goed. Nou ek begin altyd net deur om my liggaam, my voete en my bene parallel onder my heupe te plaas met geen spanning, so min spanning as moontlik en net te ontspan. Ek haal so 2-3 keer asem in en uit deur die mond. Weer 'n keer in en uit. Nou julle sal agterkom dat daar omtrent geen beweging hier in die borskas is nie, in die boonste gedeelte van jou borskas. Ek probeer 'n ontspannende benadering gebruik. Ek gebruik my lae abdominale spiere. Ek gebruik die spiere wat in werking tree met die diafragma. Ons kan nie ons diafragma direk beheer nie, maar wat ons wel kan doen is, ons kan al die spiere wat in samewerking met die diafragma werk, kan ons aktiveer. Hierdie obliques, ons het daai somer vee wat ons allemaal graag wil hê, al daai spiere wat tot die pubiese vloerspiere, al die abdominale spiere, so laag as moontlik, probeer ek gebruik wanneer ek asemhaal. Goed, nou dat ons asem gehaal het, asem in, asem uit. Dan probeer ek gewoonlik 'n paar beheerste asemhalingsoefeninge doen. Ek asem lekker diep en laag in en uit op 'n nou met daai oefening, dit is nie noodwendig die lengte van die oefening wat dit suksesvol sal maak nie, maar hoe ewigdurend jy daai intensiteit van die S-klank kan behou. Doen dit soveel as moontlik totdat jy gemaklik is in terme van jou eie asemhalingsbeheer. Nou sal ek sê ons liggame is genoegsaam voorberei sodat ons klank kan begin produseer. Nou met 'n selfe goeie asemhaling begin ek gewoonlik net op een noot of op 'n of met vibrerende lippe. Ek gaan nou 'n oefening doen op een noot en ek gaan kromaties hoor en hoor as volg. Asem. So kan jy kromaties op of afgaande passasies volg. En soos wat jy aangaan, kan jy jou oefeninge bietjie verbreed oor die omvang, die intensiteit, die dinamiek kan jy mee rondspeel, maar meer daarvan in ons volgende vlog waar ons bietjie die stemvoorbereiding en stemontwikkeling meer sal bespreek. Ek is Clint Lesh en jy kyk Moedertong Musiek.